Halfte van sy lyf is in. Hy is nou in. Hulle is weg. Baie mooi weggespring. Ons gee hulle 'n kans om te veg vir posisie en op die oomblik Continental Express baie vinnig uit die hekke uit. Hy wil eers toon wys aan die binnekant Prince of Troy. Hy kry daai reëling. Dan aan die buitekant Continental Express, Solani Kagle. Hy vat nou oor van 'n wye posisie af. Hy kom nou voet na voor. Agter hulle kan ons die blou keppie kry van Continental Express, Prince of Troy met die wit keppie op die oomblik bietjie ver van die reëling af. Dis Land of the Rising Sun, net agter hulle Tunguska, Captain West lyk nog gemaklik met die blou moue en groen. Net agter hulle Peeping Tom, die twee agtermerkers, Clear the Runway en Saxon Dynasty wat van agter af gaan moet kom. So op die oomblik is dit Solani Gagle. Hy's voor, hy doen dit gemaklik. Hy's omtrent net so lengte voor van Continental Express. Die rangskikking het nie veel verander nie. Hulle almal lyk gemaklik. Dan kry ons vir Prince of Troy, sit gemaklik by daai reëling nog heel pad, kry nog so ver alles sy manier. Agter net op sy skouer sy spanmaat daarso, Land of the Rising Sun, Tunguska in die wit. Agter hulle Clear the Runway en Saxon Dynasty sien nog steeds die veld van agter af. Hulle is omtrent uitgesprei so 8 lengtes van kop na toon. Dis Alani Gagle nog steeds voor. Hulle is by die 650. Hulle gaan nou daai lang draai invat na huis toe. Agter hom Continental Express behou sy posisie vir tweede. Die reëling van Prince of Troy sit nog gemaklik in derde. Land of the Rising Sun net agter hulle op sy tone is Tunguska. Clear the Runway gaan wyd om hulle kom en Saxon Dynasty moet hulle almal verbyvat. Hulle is 350 van die huis af. Continental Express vat 'n tweede asem en kom na vore. Land of the Rising Sun, Tunguska in die middel van die veld met die wit kippie en die rooi moue lyk ongelooflik gevaarlik en hier kom Tunguska. Hy kom met 'n groot asem op die oomblik. 150 gaan moeilik wees om terug te wan. Clear the Runway kom van agter af. Land of the Rising Sun probeer by hulle bly, maar is Tunguska en Tunguska sal hom mooi vat. Die wedloop's verby. Tunguska het hom, Clear the Runway vir tweede. Tunguska, die wedloop het net vir hom oopgemaak. En hy het goeie voete gewys. Tunguska kom mooi in. Hy's in 'n goeie vorm hierso by die KwaZulu-Natal. En hy behou dit met 'n wen vanaand. Pragtige wen vir Tunguska, Ricky Main God, Serena Moodley. Net agter hom, Clear the Runway van agter af gekom, sy voete laat gevind. Naby vir daai derde posisie tussen Prince of Troy en Land of the Rising Sun. Ek los dit vir die ek dink dit is Land of the Rising Sun van Prince of Troy, maar ons wag net vir die foto daarso, ons los dit vir die foto. Captain West net nooit voete gevang in hierdie lang distansie nie, maar daar's geen twyfel oor die wenner hierso nie. Nommer 4, Tunguska. Nommers 4, 8, 7 en 1 vir die volgende een.